Goeienaand en welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda. 'n Rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net vir 'n paar oomblikke stil word, asemhaal, ons harte voor die Here bring en weer onthou ons is nie alleen nie. Vanaand wil ek praat met die persoon wat voel hulle geloof is klein. Dalk voel jy jy het nie genoeg geloof nie. Dalk het jy vandag probeer sterk wees. Dalk het jy probeer glo, probeer bid, probeer vasbyt. Maar vanaand voel jou hart net nie sterk nie. Dalk is jy moeg, dalk is jy bekommerd. Dalk is daar soveel dinge op jou hart dat jy voel jou geloof is nie groot genoeg vir alles wat jy dra nie. En miskien maak dit jou bang. Miskien wonder jy, Here, glo ek genoeg? Hoekom voel ek so swak? Hoekom twyfel ek nog? Is daar iets fout met my omdat ek nie sterk voel vanaand nie? Maar vanaand wil ek jou net herinner. Klein geloof beteken nie geen geloof nie. Net omdat jy vanaand nie sterk voel nie, beteken nie God het jou gelos nie. Net omdat jy vrae het, beteken nie jy het misluk nie. Net omdat jou hart moeg is, beteken nie jou geloof tel nie. Party aande voel 'n mens se geloof groot. Jy voel sterk, jy voel vol hoop, jy voel jy kan aanhou. Maar ander aande voel jou geloof klein en stil. En dis juis op sulke aande wat ons moet onthou: God hou nie net vas aan ons op die dae wanneer ons sterk voel nie. Hy hou ook vas aan ons wanneer ons swak voel. In Markus 9 vers 24 lees ons van 'n man wat na Jesus toe gekom het en gesê het: "Ek glo, help my ongeloof." En ek is dankbaar vir daardie vers, want dit wys vir ons dat jy eerlik met die Here kan wees. Jy hoef nie vanaand voor te gee nie. Jy hoef nie supersterk te wees of te klink nie. Jy hoef nie mooi woorde te hê nie. Jy mag net sê, Here, ek glo. Maar Here, ek sukkel, ek kry swaar. Help my waar ek twyfel. Help my waar my hart moeg is. Dit is ook geloof. Geloof is nie altyd 'n groot sterk gevoel nie. Partykeer is geloof net om vanaand nog steeds na God toe te gaan. Partykeer is geloof net om steeds te bid al voel jy swak. Partykeer is geloof net om te sê, Here, ek verstaan nie alles nie, maar ek gaan nie u hand los nie. Jesus het ook gesê in Matteus 17 vers 20 dat geloof soos 'n mosterdsaadjie kan wees. 'n Mosterdsaadjie is klein, maar dit beteken nie dat dit nie waarde nie. Klein geloof in 'n groot God is steeds geloof. Miskien kyk jy vanaand na jou omstandighede en dit voel groter as jou geloof. Die finansies en die gesukkel lyk groot. Daai probleem lyk asof daar nooit 'n uitkoms sal wees nie. Die gesondheidsprobleme lyk asof jy dit nooit gaan oorkom nie. Daai huwelikseer, jou man of vrou wat uitgestap het, lyk asof daar nooit restaurasie gaan kom nie. En die wag voel dalk vandag vir jou ondraaglik. Die vraagtekens oor jou kinders of jou toekoms is so groot. Maar onthou dit: Jou geloof hoef nie groter as jou probleem te voel nie. Jou geloof hoef net die regte hand vas te hou. En dit is Jesus se hand. Dit gaan nie oor hoe sterk jy voel nie. Dit gaan oor wie jy vertrou. Jy het net nodig om jou hand uit te steek na hom toe en te sê, Here, vat my hand. Vanaand voel ek swak. Die Here word nie afgeskrik deur jou swak oomblikke nie. Hy trek nie weg omdat jy vanaand moeg is nie. Hy word nie geïrriteerd omdat jy weer vra, weer huil en weer sukkel nie. Hy is 'n goeie Vader. Psalm 73 vers 26 sê: "Al is my liggaam en my gees gedaan, God is my sterkte. Aan hom behoort ek vir altyd." Wat 'n wonderlike belofte. Dalk is dit wat jy vanaand moet onthou. Wanneer jou eie geloof klein voel, bly God steeds groot. Wanneer jou hart swak voel, bly hy steeds sterk. Wanneer jy nie weet hoe om aan te hou nie, weet hy hoe om jou te dra. So moenie vanaand jou geloof meet aan hoe jy voel nie. Moenie dink dat 'n traan, 'n vraag of 'n oomblik van moedeloosheid beteken jy is ver van God af nie. Hy sien jou, hy hoor jou en hy hou jou vas. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand kom ons na U toe in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Here, ek bid vir elke persoon wat vanaand voel hulle geloof is klein, die een wat moeg is, die een wat bekommerd is, die een wat wil glo maar wie se hart swaar voel. Vader, dankie dat U nie vir ons van ons wegdraai wanneer ons swak voel nie. Dankie dat ons eerlik met U kan wees. Dankie dat ons vanaand kan sê, Here, ek glo, maar help my ongeloof. Here Jesus, versterk elke moe hart. Waar daar twyfel is, bring vrede. Waar daar vrees is, bring kalmte. Waar daar moedeloosheid is, bring nuwe hoop. Waar die las swaar voel, kom dra saam. Heilige Gees, herinner elke persoon vanaand dat klein geloof steeds geloof is. Herinner hulle dat hulle nie hoef voor te gee nie. Herinner hulle dat God groter is as elke probleem, elke wagtyd, elke traan en elke onsekerheid. Ons kom teen elke gees van vrees, moedeloosheid, ongeloof, swaarmoedigheid in die naam van Jesus Christus. Ons verklaar dat ons nie deur gevoelens alleen gelei sal word nie, maar deur die waarheid van God se woord. Vader, laat elke persoon wat luister vanaand rus ontvang. Laat hulle weet dat U hulle dra, selfs wanneer hulle self nie sterk voel nie. Laat hulle gaan slaap met die wete dat hulle geloof nie volmaak hoef te wees nie, want U is reeds volmaak. Bedek hulle harte, gedagtes, huise en slaap met die vrede van Jesus. Dankie, Here, dat U getrou bly, selfs wanneer ons swak voel. Dankie dat U ons nooit los nie. Dankie dat U steeds ons God is, ook op die aarde wanneer ons geloof klein voel. Ons ontvang U vrede vanaand en ons bid dit in die magtige en kosbare naam van Jesus Christus van Nasaret. Amen. Goeienaand, familie. Mag die vrede van God jou, jou huis en jou slaap vanaand bedek. Shalom.